As ons wil weet of 'n vraag hê op die wat nou, begin dit by eerlik wees voor God. Kan nie vir die Here doekies omdraai nie. Jy kan nie storietjies by hom loop nie. Dit begin by 'n spontane eerlikheid. Toe ek daarin begin twyfel, het sê die skrif, het ek byna koers verloor, dat God goed is vir Israel. Want ek het die hooghartige goddeloses met afguns beheen, toe ek hulle voorspoed sien. Rou, seer kry, eerlikheid, sonder om doekies op te draai, op eiers te loop. Sê hy vir die gemeente, en almal wat daar is, en hy gebruik lelike woorde, hy sê, afguns. Afguns. Jy draai nie doekies om as jy met die Here praat nie. Jy praat eerlik met die Here en ons lewe eerlike rein. En daarom vers 1 sê hy, daar die eerlikheid op grond in die rein hart van vers 1. God is baie goed vir Israel, die wat rein hart het. En dat het vir julle gesê van Matteus, het sê ons sal God sien. Die Afrikaanse vertaling hier, die 83 vertaling en sommige van die Engelse vertaling sit die woordjie baie goed in. Truly good. So as hy sê, dis ontwyfelbaar, is God goed vir my. Maar Here, ek het nou my werk verloor. Ek het nou hierdie kanker gekry, tot die dood toe. Ek is moedeloos, dinge loop die mekaar, om steeds te ervaar in daai moeras, in daai rofsee, in daai storm, ervaar ek nog steeds, God is baie, baie goed vir my begin, maar hy eerlike verhouding. Let wel, my vriende, dis nie die goddeloses skuld dat ek voel soos ek voel nie. Hy sien hulle ons nou. Sien hulle skuld nie. Dis nie iemand anders skuld is goed vir my skeefloop in my lewe nie. Dis nie my verlede nie. Dis nie hoe groot geword het nie. Ja, dit het 'n invloed, maar dis nie die rede nie. Ek was afgunstig. Die kwessie is by my, ek het gesondig. Pleks dat Adam, toe die Here na hom toe kom vir hom, sê, Adam, was jy? Wat het jy nou gedoen? Here, dit was nie ek nie, is my vrou. Want hy vir Saul, Saul moes wacht dat Samuel die offer moes bring. En toe hy die offer bring, en Samuel sê, van wat het jy nou gemaakt? Toe sê, Here, dit is eindelijk die volk wat begin vrees en benauwd raak, dat hulle druk op my geplaas. Maar nergens daar die eerlike erkenning, ek het 'n fout gemaak. En ek moet vir sê my vriende, wanneer mense na ons kyk, en wanneer ons voor God verskyn, ons kan nie wegsteek nie. Ongelowiges kyk na ons, en hulle weet of ons opreg is. Hulle weet of ons eerlik is. Hulle weet of ons eerlik na hulle toe kom, en met hulle gesels. Om eerlik te wees voor die aangesig van God, is my so belangrik, as jy dan verder gaan, en ek glo ook in hierdie gedeelte van eerlikheid, sê ons, God, bly altyd die maatstaf. Wanneer ek myself toets. Hy gebruik 'n kosbare gedagte daar in vers 15, hy sê, ek het amper gefaal, maar dan sou ek die verloon, die kinders sou ek verloon, die wat my geleer het, sou ek verloon. Hy staan voor die gemeente, ek stel myself maar net in, was dalk heel anders gewees, maar ek stel myself maar net in. Hy is besig om met hierdie mense te gesels, hy is besig om die muziek te lei, hy is besig om die aanbidding te lei, en nou kom hy by die punt, en hy sê, ek het amper geval, en dan kom herinner die Here om aan die mense tussen wie hy optree. Terwyl hy voel dat God ver van hom af, sien hy 'n vrou aanbid. En hy sien 'n man buig sy knie. En hy sien 'n traan loop van die wat hier sit, wat in 'n verhouding met God staan. En hy sê, hoe kan ek dit verloon dat hierdie mense egtheid hier rondom my ervaar? En ek rede soek waarom ek God wil begin verlaat. Die getuienis van die gemeente, my broers en susters, is dikwels wat ons ook dra. In julle oë, ek is seker dominee Johan en Rian en Chris as ons die boodskap bring en ons bedien vir julle, ons sien in julle oë die groei en die ontwikkeling en die blydskap in die Here. En dis bemoedig om te weet, ons is op die regte pad. En in daai omstandighede sê hy, as ek God verloon, dan sou ek eintlik die mense verloon wat vir my hierdie goed leer. Amper soos Timoteus se ma en sy ouma wat hom geleer waarvan die skrif ook praat. Die getuienis van die mense rondom ons verklaar wie God is en ons aanbid hom ook in die wyse waarop hy deur al die eeue heen vir ons geseën het.
Hy sê, ek het my soos 'n dom en redelose dier gedra. Voor u. Dom en redelose dier. Heer, dit is ek. Niemand anders. Ek is die probleem in my huwelik. Ek is die kwessie in my vaderskap. Ek is die probleembestuurder by my werk. Ek is die moeilike buurman. Ek doen nie my deel nie. Here, begin by my. Maal asseblief die balk uit my oog uit. Dis nie die ryk mense nie. Dis nie die goddeloses nie. Dis nie hulle wat ek gesien het wat die probleem is nie. Ek is die probleem. Kom begin by my. Dit gaan nie hier oor die sondaarsgebed wat ons bid, dat ons nou weet ons is nou pad met die Here nie. Ek was afgunstig. Ek was 'n skande met die getuienis. Ek het amper geval. Ek kan nie meer sing nie, Here. Ek mis U. Ek is ver van U af. Ek mis U. Jesaja 6, dominee Johan Derdag van so mooi uitgebeld het, sy gesê het, hy sê as 'n hoofpriester sê, ek is sondig, my lippe is sondig, ek wonder aan die volk wat onrein is, gebruik hy die woord, hy is die hoofleier, hy is die hoofpriester, hy is die heiligste in Israel, hy sê, wanneer hy sien hoe die engele op en af beweeg en sê, heilig, heilig, is die Here van die Heers, is daar 'n oortuiging in sy hart, as hy het vergelyk en sê, ek is skuldig, ek is leeg hier binnenin. David roep uit, as Nathan vir hom sê, en hy vertel vir hom die storiekie, en Nathan sê vir hom, jy is die man, hy sê, stop, stop, stop. Gaan lees hy kostbare Psalm 51, wat hy skryf, 14 keer in die eerste gedeelte sê hy, ek, my sonde, my oortreding, ensovoorts, net is nou my Batseba se naam nie. Hy begin by homself, en hy vra dat God vir hom genadig sal wees. Petrus, my hart gaan so uit vir Petrus, interessant Petrus, die ander disciples was nie daar toe Petrus Jesus verloon het nie. Maar al vier die evangelies, al drie die evangelies, Matteus, Markus en Lukas skryf al drie daarvan. En hulle gebruik die volgende woord, hy sê, en het buite toe gehardloop en bitterlik geween. Waar het hulle daai inligting gekry? Ek dink toe daarby hulle kom, breek daai man, voor die aangesig van God en voor hierdie manne, en hy vertel vir hulle rou wat hy gedoen het. En daar was 'n aanklank in hulle harte rondom die ween, maar hy persoonlike verhouding. Ek sal nooit vergeet, toe ons nog daar in Jean Lou was nie, eerste keer in my lewe wat ek het beleef het, besig om te preek, en ek kan onthou hier rechts voor my, ek kon nie die vrou sien nie, want ek was net so verblind gewees soos hier daar na die kerk. En hier is 'n vrou rechts, wat het die rouheid van haar hart, ontsettend begin huil het. Maar die snik, jy ken die snik van seer kry. En vir 'n oomblik kon ek amper die verder preek nie, soos wat die Here deur die gemeente beweeg het, oor die een vrou wat in 'n oomblik van eerlikheid sê, ek kan nie meer inhou nie. Here, ek kan nie meer inhou nie. En Asaf sê, ek was afgunstig. Ek wonder hoe die volk gereageer het in daai oomblik toe hy sê, ek die leier, die aanbiddingsleier, ek ken het, woed, ek het gesondig, ek was afgunstig. Wonder hoe sal ons reageer? In daai oomblik is die Here met ons begin werk.